Vrydag 13 Januarie 2023. Ons staan steeds stil by die gedagte van oorvloedlewe en ons hoop ons kan dit ook in 2023 kry. 'N wetgeleerde vra vir Jesus wat sy siening van ware lewe, oorvloedlewe is. En dan kry ons hierdie bekende gedeelte in Matteus 22, 37 tot 40, wat Jesus sê ware lewe is. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, hele siel, hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Gister het ons gesien, dat Jesus ons uitnooi om saam met hom in 2023 te stap, sodat in sy voetspore ons die oorvloed van lewe kry. En ons het ook gesien en ons weet, dat hierdie siening van Jesus oor die lewe, naamlik om God die Vader bo alles lief te hê, bo jouself lief te hê, oorvloed lewe bring. Nou dit klink natuurlik nou nie na oorvloed lewe om iemand bo jouself lief te hê en op te offer en iemand anderste se wil belangriker as joune te ag nie, maar ons sal uitvind en in die lewe sien dat hierdie oorgawe aan Vader ons beter lewe gee as ons eie wil en planne. Maar dis nie al wat Jesus ons op aarde kom leer het nie. Sy siening oor die lewe het 'n tweede gedeelte. En dit is wat maak ons met ons naaste. Jesus se diepste karaktertrek is nie net gehoorsaamheid nie, maar ook vrygewigheid. Hy het almal wat sy pad gekruis het, geseën en liefgehad. En daarom, soos hy, moet ons ook ander lief hê, soos onsself. Nou dit klink na 'n baie snaakse ding wat nie moontlik is nie, maar as ons Matteus 7 vers 12 lees, gee dit nogal vir ons 'n bietjie van 'n verduideliking. Alles wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dit is tog waarop dit neerkom in die wet en die profete. Dit beteken gewoon, vra jouself elke dag af, hoe ek wil hê ander mense moet teenoor my optree. En dan doen ek dit presies aan hulle. Nooi mense ook in jou lewe in, omdat Jesus jou in sy lewe ingenooi het. Seën mense, wees goed vir hulle, wees lief vir hulle. As ons dit kyk na hierdie gedeelte wat Jesus sê ware lewe is, is daar drie woorde wat ons altyd moet onthou. Oorgawe, vrygewigheid en diensbaarheid. En twee keer lees ons, dit is waarop dit neerkom in die wet en die profete. Jesus sê, dis die goddelike siening oor oorvloedige lewe. Wie het jou onvoorwaardelik lief? En wat beteken dit vir jou? Jy kan dit ook vir ander beteken. Probeer 'n bietjie dink, hoe lewe sal lyk as ek en jy met ander mense doen, wat ons hoop hulle doen met ons, wat 'n soort en wonderlike samelewing sal ons nie hê nie. Kom ons bid saam, Here Jesus, wys my vir wie kan ek vandag 'n naaste wees, want U sal tog nie lieg oor oorvloed lewe nie. Amen.